Op Vrydag 21 April lees ek vir ons uit 2 Korintiërs 4 vers 7 en 10. Paulus skryf en hy sê, ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom dus van God en nie ons nie. En dan verduidelik hy dit in vers 10 deur te sê, die sterwe van Jesus dra ons altyd saam in ons liggame, en dan sê hy so dat ook die lewe van Jesus sigbaar kan word in ons liggaam. Wat is hierdie skat waarvan Paulus met ons praat? Paulus het nie soos die ander disippels Jesus voor sy opstanding geken nie, maar juist daarna, toe die Jesus wat opgestaan het aan hom verskyn het. En om hierdie rede praat Paulus altyd van Jesus as Christus Jesus. Nie Jesus Christus nie, maar wat hy ontmoet het, is die Here wat hy ken, is die Jesus wat uit die doodheid opgestaan het. Alhoewel ons nie vandag Jesus fisies kan sien, soos sy eertydse disippels nie, getuig Paulus vandag saam met ons, hoe ons die krag van die Here se opstanding vandag kan beleef, en hoe die Here ons kom ontmoet. Ons ontmoet die Here in ons ervarings van menslike broosheid. Ons dra dit in ons sterflike bestaan saam, soos wat ons ook met jare agteruit gaan en ouderdom ons tref. Maar ons ervaar dit dan ook in die wyse waarop juis in hierdie sterflikheid ons die opstanding van die Here laat beleef. En daardeur iets van God se krag wat ons laat behoue bly. So daarom, dink vandag vir oomblik aan hoe jy ook deel in Jesus' sterwe. En hoe die sterwe van Jesus ook saamgedra word in jou eie liggaam. Hoe is die Here besig om juist deur sy krag in jou lewe deur te breek? Hoe is die Here vandag besig om jou juist deur hierdie skat in die lewe te kan ontmoet? Kom ons bid saam. O Here, die beeld van die pot wat so maklik breek is so relevant van hoe ons die lewens beleef. Daar is altyd dinge wat oor ons pad kom, wat ons op die een of ander manier breek en laat voel dat alles verlore is. Dankie dat U vandag weer vir elkeen van ons in hierdie gedagte kom besoek en in my hierdie skat kom wakker maak. Die feit dat U my innerlike vernuwe, terwyl ek ook maar stadig maar seker is om uiterlik te vergaan. Here, dit is nie net vir my godsdienstige gedagte nie. Dit is vandag vir my realiteit wat ek in my saamdra en elke dag opnuut ontdek. Help my daarom ook vandag, Here, waar ek my weer opnuut in die lewe bevind en bevind hoe U hierdie skat in my laat waar word. Amen.